Goeiedag, my naam is Dewald te Water van Te Water Boerdery in die Bethal Trichardt distrik in Mpumalanga. Ons boerdery bestaan uit sojabone, mielies en dan 'n bovelder kudde, kommersiële bovelder beeskudde. Ons het 'n voermolproduk, naamlik Supermol, wat ons gebruik die laaste paar jaar. Ons het in ons kudde ingebring. Ons gebruik dit op ons bulle by somertoetsfase en ons kry met 1 kg inname het ons gemiddelde opbrengs of gemiddelde gewigstoename gekry van 870 gram per bul en dit is vir ons die moeite werd om dit so te doen. Ons het 'n jaar of twee terug het ons begin om Supermol te begin gee vir ons tweede kalfkoeie wat ons ook gevind het werk. Ons speen 'n swaarder kalf en ons gee die ma die rus. Sy gee meer melk en sy is meer dekgereed met die volgende dekking. En so dit beteken ons konsepsie is ook dan nou hoër. Ons het dan ook begin om Supermol te gee vir ons vroulike diere, 'n half kilogram per dag, en ons kan op die oog af sien daar's 'n verskil en ons kon hierdie jaar in ons konsepsie 'n persentasie kon ons definitief, daar's 'n verskil. So is vir ons 'n uitgemaakte saak dat dit vir ons die moeite werd is om Supermol vir ons hele kudde te gee. Ons voermol verteenwoordiger in ons omgewing is DC Swart en ja, sy raad en aanbevelings is altyd akkuraat en goed en hy ondersteun ons nogal met al sy tegniese kennis. 'n Supermol is 'n klaar gemengde mineraal, energie gebaseerde produk wat ontwerp is vir die groenweiding, en ons ondervind in die oostelike Hoëveld in die nasomer werk hy op sy beste. Supermol is ontwerp, daar's baie Vitamiene D3 en Vitamiene E in. Dit is om die groen gras in die herkouer beter te kan verteer. Omrede Supermol melasse gebaseer is, is hy smaaklik. So jy moet die inname beheer en op verse teen 'n kilo en koeie moet kalvers teen 1.2 wat ons hom voorskryf. Jy kan dit minder maak soos jy dit verlang. Soos Dewald ons vroeër gesê het, hulle gebruik hom teen 'n half kilo op hulle koeie en kalvers en hulle sien klaar die resultate na jaar 1. En op die uitgroei van jong diere teen 'n kilo 'n dag en op Dewald se bulle teen 800 gram 'n dag, dink ek is baie goeie resultate. In Supermol sal ons ook sien daar is spoorelemente in. Vitamiene D, soos ons vroeër gesê het, Vitamiene E wat help met die reproduksie, herbesetting op die eerste kalfkoeie en op al die ander vroulike diere ook. Ons produk Supermol is ook ready for use. Hy's klaar gemeng. Jy kan net hom uit die sak uit net so vir die dier gee en later as die toestande nie gunstig is nie, kan jy hom ook 50-50 met mielies meng om die resultate nog op te stoot.